Korintiërs, die eerste brief van Paulus aan Timoteus, hoofdstuk 1, vers 15. Die woorde wat hy reeds aan u voorgehou het, maar kom ons luister na een daar van hom. Dit is 'n betroubare woord en kan sonder voorbehou aanvaar word. Christus Jesus het in die wêreld gekom om sondaars te verlos. En van hulle is ek die grootste. Broeders en susters, kinders, as u met iemand anders oor u self moet praat, wat sal u vir die ander persoon sê? En met ander woorde, hoe sal u uself beskryf? En praat die mens dan nie maar eers oor die beste in jou leven? En broeders en susters, in so 'n beskrywing sal 'n mens dan ook so 'n bietjie roem oor dit wat jy al in die lewe bereik het en ook hoop om nog te bereik. Die minder aangename dinge in 'n mens en daaroor praat ons nie graag nie. En wil die mens ook nie dat ander mense daarvan weet nie. Kom ons luister vanoggend, wat sê Paulus, die diensknegt van die Here, oor onsself. Ja, kom ons blaai so 'n bietjie deur hierdie merkwaardige man se lewensboek en kyk of hy in alle opsigte eerlik oor homself is. Broeders en susters, Timoteus was die seun van 'n Griekse vader en 'n Joodse moeder. En op Paulus se eerste sendingreis het hy van die verlossingswerk in Christus gehoor. Kom hy tot geloof in Christus en word hy ook 'n medewerker van hom. En oral waar Paulus gepreek het, was Timoteus teenwoordig. En van tyd tot tyd is bepaalde opdragte aan Timoteus gegee, wat het dan ook baie goed en met ywer uitgevoer het. En toe Paulus hom op sy laaste sendingreis in Efese agtergelaat het, was Timoteus al mooi geskool in die evangelie en kon hy selfstandig daar in die gemeente van Efese werk. En nou het dit ook met hom goed gegaan daar in die gemeente van Efese. Maar met die loop van tyd het daar 'n groot probleem in die gemeente. Een moeilike situasie, een gevaarlike moeilike situasie, wat Timoteus moes hanteer. Broeders en susters, dwaalleraars het in die gemeente verskyn en met allerlei spitsvondighede die gemeente verwaai. En nou skryf Paulus voluit Macedonië aan Timoteus.
en bemoedig hy hom om aan te hou met die suiwer evangelie. Hy moet aan mekaar vir die mense sê wat God in Christus vir hulle kom doen. En broeders en susters, hierdie 12 leraars duid Paulus aan met die woorde. Hy sê sekere mense. Hy sê daar het sekere mense in die gemeente verskyn wat valse leerstellings verkom. En dit het die gemeente omgekrap. Maar daar was ook al gemeentelede wat hierdie 12 leraars ten prooi geval het. En broeders en susters, nou moet Paulus hierdie valse leerstellings, Joodse strydvraag, wat nie ter sake is rondom die evangelie. Twis gesprekke wat in die gemeente ontstaan en wat die gemeente ontstel, wat ook nie lei tot opbou van die gemeente. En in 2 Timoteus 2 vers 17 spreek Paulus 'n harde woord oor hierdie dwaalgeeste. Hy sê hulle verkondig 'n sieklike leer in die gemeente wat voortvreed soos 'n kanker in die gemeente. Broeders en susters, hierdie dwaalleraars het veral die getroue lidmate in die gemeente ontstel, omdat hulle ook gesê het, ah, daar is nie so iets soos lewe na die dood nie. Hoe kan 'n mens nou in so iets glo dat 'n mens wat dood is, kan lewe na sy dood? Al hulle sê vir Timoteus, dit wat ek aan jou verkondig het, dit is die waarheid. Jy moet hierdie suiwer evangelie aanhou. Jy moet dit verkondig teenoor hierdie 12 leraars. En broeders en susters, hierdie suiwer evangelie wat Timoteus moet verkondig, het nie op een of ander bonatuurlike wyse na Timoteus toe gekom nie. Nee, Paulus het dit dood eenvoudig aan hom verkondig. Ons het gelees wat Paulus sê. Hy sê Christus het hom betroubaar geag. Christus het hom gekeer en hom toe